Hallo Grootdiens, ons gaan hierdie week verder met jou isometriese tekeninge. Ons is op bladsy 55 van jou A3 tekenboek wat jy hierdie jaar gekry het. En teen hierdie tyd het jy nou al te doen gekry met isometriese sirkels, met isometriese lyne en met nie isometriese lyne. So, jy is veronderstel om teen hierdie tyd al hierdie vaardighede te bemeester het, en van bladsy 55 tot bladsy 60, wat dan nou die einde van die hoofstuk is van isometriese tekeninge, gaan jy 'n kombinasie van hierdie drie elemente van 'n isometriese tekening sien. So jy gaan baie moet terugflits na dit wat jy al gedoen het, om jou te help met dit wat jy moet doen in die spesifieke tekening. Ons lees dan die instruksies. Hulle sê hulle gee vir jou die vooraansig en die linkeraansig van 'n model. So as jy nou gaan kyk na die twee aansigte wat hulle vir jou gegee het, ons is in derdehoeks ortografiese projeksie, so dit beteken dat wanneer ek 'n linkeraansig het, dan moet hy aan die linkerkant wees. As ek 'n regteraansig sou hê, dan sou dit die een aan die regterkant wees. Maar in die geval het ons 'n vooraansig en 'n linkeraansig. So ons linkeraansig is hierdie netjie hierso en jou vooraansig sal dan daai netjie wees. Die posisie van punt A op die tekenvel het hulle ook vir jou gegee. Dit is daardie hoenderpoot waarvan jy al so baie geleer het, en dit is dan ook die beginpunt van jou isometriese tekening. Dan vra die instruksies vir ons. Gebruik skul 1 tot 1 en omskep die ortografiese aansigte van die model in 'n isometriese tekening. Die eerste punt sê vir ons, maak punt A die laagste punt van jou tekening. Dis weer eens net 'n manier om te sê, dis waar jy gaan begin met jou tekening. Hierdie punt A is waar jy gaan begin om daardie kubus wat jou totale lentebreedte en hoogte van jou isometriese tekening is, gaan begin teken. Dan verder sê hulle vir ons, toon alle nodige konstruksies, so jy kan nie byvoorbeeld net 'n isometriese sirkel met 'n stensel gaan intrek nie. Jy moet die konstruksie daarvoor wys. Dan sê hulle ook hier vir ons, geen stensels mag gebruik word nie, en dan laaste, geen verborge besonderhede word verlang nie. So dit wat in die agterkant is, wat jy nie noodwendig gaan sien nie, hoef jy dan nie met verborge detail in te teken nie. So wanneer ons nou gaan begin met ons tekening, onthou dat jy eerste hierdie lyne moet verleng waar jou hoenderpoot is. ...30 grade in die een rigting. ...30 grade in die ander rigting. En dan 90 grade boontoe. Ok, so ek het nou hierso 'n linkerkant en 'n regterkant. Soos wat jy gelees het, het hulle vir jou voor en 'n linker aansig gegee. En in derdehoeks weet ek dat my linker aansig dan aan die linkerkant moet wees. En dis presies hoe dit gaan wees as jy dit nou gaan oordra na jou isometriese tekening toe. So jou linker aansig wat hierso by jou ortografiese aansig aan die linkerkant sit, gaan by jou isometriese tekening ook aan die linkerkant sit. So die rede hoekom ek hierdie nou vir julle weer eens verduidelik het is, ek wil nou daai kubus van my gaan inteken, maar ek moet weet watter afstand om waar neer af te merk. So my linkerkant, my linker aansig is aan die linkerkant, so ek gebruik hierdie lengte van 100 mm vir die linkerkantste sy van daai kubus. So op my passer gaan meet ek 100 mm. Sit die passerpunt daar op punt A neer en dan merk ek hom af. Dan die totale breedte van hierdie model wat hulle vir ons gee is 70 mm. So ek gaan stel my passer
op 70 mm. Sit my passerpunt daar op aan neer en ek werk hier na die regterkant toe. So hierso merk ek 70 mm af. Dan die totale hoogte van hierdie model is nie noodwendig vir jou gegee soos wat die lengte en breedte vir jou gegee is nie, maar jy kan het makkelijk genoeg gaan uitwerk. So hulle sê vir jou dat die radius van hierdie sirkel 'n afstand van 35 mm is. So as die radius wat hoofde van 'n sirkel is, 35 is, en jy gaan kyk byvoorbeeld van hier af na boontoe, is dit mos hoofde van die sirkel. So daardie afstand daar, wat jy kan sien nou, wat hulle hier nie vir jou gee, wat moet bydra tot die totale hoogte nie, is dan 35 mm. So op jou sakrekenaar gaan jy sê 35 plus daardie 50 plus daardie 20 en dan kry jy 'n afstand van 105 mm. So jy gaan jou passer weer vat. En dan stel jy hom op 105 mm. Dit is die hoogte waarmee ons nou werk, so jy sit jou passerpunt op A neer en dan merk jy hom op die 90 grade lyn af. So hier is nou net my begin, ek moet nou daardie kubus vir my gaan inteken met behulp van hierdie afstande wat ek vir myself nou hier ingesit het. So, ek gaan gou eers al my punte boontoe verleng. Daar en ekie daar. En daar en ekie daar. Dan van hier af gaan ek 30 grade gaan. In die een richting. My lijn is hier te kort, al wat ek doen is ek verleng hom. En dan 30 grade in die ander richting. En dan weer eens, baie belangrik, moet jy nie vergeet om jou kubus aan die bokant te gaan klaarmaak nie. Dertig grade uit daai hoek uit en dan 30 grade uit hierdie hoek uit hierso. So hier is jou kubus waar hierdie hele model nou gaan moet inpas. Onthou weer eens wat ek al voorheen vir julle gesê het, enige iets wat dan buite hierdie kubus gaan uitsteek is 'n fout wat jy iewers gemaak het, dalk 'n afstand wat jy dalk bietjie te groot gemeet het of verkeerd uitgewerk het, maar dit is dan nou vir jou 'n aanduiding dat dit nou verkeerd is. So wanneer jy nou by meer gecompliseerde isometriese tekeninge kom, dan is dit baie keer maklik om vir jou 'n aansig te identifiseer waarmee jy makliker gaan kan werk. Nou, jy kan sien op jou linker aansig, hy lyk op die oog af soos die makliker aansig, want hy is net 'n blok met lyne tussenin. Maar op hierdie linker aansig kan jy geen dieptes sien nie. Soos wat julle sien, daai vlak en daai vlak is nie op dieselfde diepte nie. So ek kan nie my linker aansig gaan gebruik nie, en daarom gaan jy nou jou voor aansig gaan gebruik. So ek wil nou net eers vir my hierdie figuur op my voor aansig gaan oorteken. So ek gaan begin. Die eerste sy wat hier inkom is een totale hoogte van 20 mm, so ek gaan my passer stel op 20 mm. Sit hom op punt A, en dis een hoogte wat ek afmerk, so ek kom by 90 grade lyn. En dan kan ek dit vir my oordra na die ander kant toe. Dan gaan jy sien dat hier skynsy is. Ons gaan later by die skynsy kom, maar die afstand van die voetstuk
tot waar die skynslyn eindig, is 'n totale afstand van 10 mm. So jy stel jou passer op 10 mm. Sit hom op punt A en dan merk jy daai afstand af. Weereens, nou gaan ek net vir my daai enetjie oordra na die ander kant toe deur my 30 grade driehoek te gebruik. Nou gaan jy begin om hierdie voetstukke in te teken. Onthou, hierdie 60 grade is nie isometriese lyne nie. Nie isometriese lyne is enige iets wat nie teen 90 of 180 grade lê nie. So hierdie 60 grade is 'n nie isometriese lyn en daarvoor gaan jy altyd 'n hulpaansig kort. So kom ons begin net eers. Ons teken, ons is nou hier aan die linkerkant van daai vooraansig. So ons teken net eers vir ons daai 90 grade en 180 grade lyn in. So in konstruksie 90 grade en 180 grade. Ek weet dat die afstand van die voetstuk se onderkant tot waar hierdie skynsy eindig wat hulle vir my daar gee, 'n totale afstand van 10 mm is. So op daai 90 grade lyn gaan jy op jou passer meet 10 mm en op die 90 grade lyn gaan jy vir jouself 10 mm afmerk. Oké, okay, van hier af gaan jy nou jou 60 grade gebruik. En dan trek jy net uit daai hoek uit 'n 60 grade lyn. Aan die onderkant kan jy hom nou ook gaan donker intrek, maar nou gaan jy sien hier's 'n probleem. Jy weet nie hoe lank daardie onderkant van die voetstuk is nie. So al wat jy nou gaan doen is, hulle sê vir jou, hierdie totale afstand is 70 mm. Jy moet nou gaan uitwerk wat daardie gedeelte daar gaan wees. As jy jou driehoek gaan gebruik, onthou ek sê altyd vir julle, al is hierdie tekening nie noodwendig op skool nie, is hy altyd in verhouding, so as hierdie sy nou byvoorbeeld, soos wat ons nou sien, gelyk is met daardie punt, dan is dit hoe dit in op jou skooltekening ook gaan wees. So, soos wat jy sien, hierdie punt van my voetstuk is presies in lyn met hierdie gedeeltekie hierso. So, hulle gee vir jou daai totale afstand van 70 mm en dan het jy ook hierdie 40 mm wat tussenin daai twee gedeeltes lê. So jy gaan op jou calculator intik 70 minus 40, so dis die totaal minus daai dikte, dan kry jy 30 mm. Die 30 mm is hierdie kant wat oorbly plus die kant wat oorbly. Jy het twee verskillende kante en daarom moet jy hom deur 2 gaan deel. En dit gee dan vir jou waarde van 15. So die afstand van hier af tot daar is 15. En omdat hierdie twee presies in lyn is met mekaar, kan jy ook dan aflei dat die afstand van hier af tot by daai punt 15 mm is. So nou is ons weer terug by die hulpaansig. So jy gaan op jou passer gaan meet 15 mm. Sit hom op daardie hoek neer en dan merk jy hom vir jouself af. En dan weet jy dan voetstuklyn van jou gaan tot op daardie punt wat jy nou net afgemerk het. Okay.
van hieraf, onthou jou voetstuk het 'n hoek, maar het ook 'n rand. So daar's die hoek en die rand. So jy gaan nou net jou rand gaan verleng na boontoe tot gelyk met daardie 10 mm. En nou gaan jy soos wat jy met 'n hulpaansig maak van hieraf gaan meet en dit aan hierdie kant oordra. So kom ons werk eers in die rigting waarin hierdie voetstuk staan. As jy gaan kyk na hierdie voetstuk hier, dan sal jy sien, hy is in dieselfde rigting as hierdie enetjie hierso. So ons daardie waarde is nie vir ons 'n probleem nie, daai enetjie daar ook nie. Wat vir ons wel 'n probleem is, is die afstand van die sy af tot waar hierdie 60 grade eindig. So hierdie afstand is vir ons 'n probleem. Al wat jy gaan doen is jy gaan op jou passer gaan jy dit gaan meet. Dan gaan jy na daardie 10 mm hoogte toe en jy gaan dra dit net oor. Dieselfde gaan jy nou aan die ander kant doen. So jy keer hom net om. Dit is dieselfde want hierdie sy gaan sit nou aan daai kant. Daai afstand bly nog steeds dieselfde. So op daardie 10 mm hoogte gaan jy daai vir jouself gaan afmeet. Dan het ons gesê die lengte van daai voetstukkies is 15 mm. Jy kan of jou passer weer van jou liniaal af op 15 mm gaan stel of jy kan net die voetstuk van jou hulpaansig af gaan meet. So as ek hom van my hulpaansig af meet, daarso is hy daar. En op jou liniaal gaan jy dan kan sien, hy is 15 mm. Dan gaan jy jou passer hier aan die onderkant sit, want ons is besig om aan die onderkant te werk. En aan al twee kante gebeur dieselfde ding. Ok, as jy nou tot so ver gekom het, kan jy nou al jou voetstukkies gaan inteken. Onthou, ons werk nou hierso van die hoek af tot by die punt. So van die hoek af tot by die punt gaan ek 'n donker lyn kan sien. En weer eens dieselfde aan die ander kant. OK, dan het hierdie voetstuk 'n totale hoogte van 20 mm wat hulle daar vir jou gee. So jy kan daardie hoogte gaan donker inteken. En dan hier is waar jou hulpaansig dan nou inkom. So nou gaan jy net daardie punt op jou 10 mm hoogte verbind met die onderkant van jou voetstuk. En dit doen jy nou vir al twee kante van die voetstukke. OK, so nou het jy daai deel daarbo klaar, daaronder klaar gemaak. Van hieraf gaan my skets dan nou na die binnekant toe. Ons het sommer klaar daai waarde uitgewerk toe ons met hierdie voetstuk gewerk het. Hy is ook 15 mm, so jy kan weer eens dit op jou passer gaan meet, 'n totaal van 15 mm, maar die vinniger metode sal wees om dit van die onderste punt van die voetstuk af net oor te dra na die vlak waar ek nou werk. Oké, okay, daar is my 15 mm oorgedra. En ek kan dit sommer dadelik gaan donker intrek. So jy gaan nou sien, dis ietsie wat nog kort en dit is die verbinding tussen daardie twee voetstukke se 60 grade hoeke. So ek sit net my 30 grade nou neer en ek gaan trek dit net vir myself in. Van hieraf het ek 'n sy wat 90 grade boontoe gaan. So onmiddellik kan jy vir jouself van daar af 'n konstruksielyn trek na boontoe. Okay, nou hardloop jy weer 'n probleem in. Jy weet nie wat die afstand is wat hierdie sy na boontoe gaan. Daar's niks op hierdie skets
wat vir jou aandui wat daai afstand is nie. Jy kan wel sien dat hierdie afstand is waar jou sirkel sou kruis met hierdie 90 grade lyn. So nou kan jy aflei dat jy eers jou sirkel gaan moet teken voordat jy daardie lyn daar kan uitwerk. Om jou sirkel se middelpunt te kry, sê hulle hierso vir jou, dit is van daai 20 mm hoogte af nog 50 mm boontoe om die middelpunt van die sirkel te kry. So ek stel my passer op 50 mm. Hierso is my 20 mm hoogte wat hulle vir my daar aandui. En dan maak ek 'n merkie daar op my vertikale sy. Van daar af gaan ek net met my 30 grade driehoek die lyn gaan oordra na die ander kant toe. En aangesien hierdie nou die horisontale middelpunt van jou sirkel is, kan jy sommer klaar jou hartlyn gaan intrek vir daardie sirkel en dan mors jy nie tyd dat jy dit ook later moet doen of jy skakel die moontlikheid dat jy daarvan vergeet sommer heeltemal uit. Ok, so daar is my horisontale hartlyn. My vertikale hartlyn gaan ek kry deur te gaan kyk na die radius van die sirkel. Die sirkel is die breedste rand van my model. So dit is die totale breedte wat ek hierso het. My totale breedte is 70 mm. My radius van my sirkel is 35 wat presies die helfte van 70 is. So ek gaan stel my passer op 35 mm. En dan kan ek sommer die bo tot die sy gaan deel in die helfte. En van daar af kan jy nou net jou hartlyn gaan inteken. Kyk, daar is jou hartlyn wat dan nou vir jou die middelpunt van jou sirkel gaan gee. Nou as jy mooi kyk, sal jy sien, hierdie afstand hierbo is baie kleiner as die afstand hieronder. En dit is nog net omdat jy nog nie, jy het nou die totale breedte hierso in, maar jy het nog nie die radius van jou sirkel hier aan die onderkant van jou hartlyn gaan oordra nie. So al wat jy gaan doen, die radius van jou sirkel weer eens is 35 mm, so jy stel jou passer op 35 mm. En as ek nou om hier op die middelpunt sit, dan gaan jy sien, daar is hy 35, aan die bo kant is hy 35, hierso aan die linkerkant is hy 35, maar onder is hy nog nie. So al wat jy doen op jou hartlyn, merk jy 35 mm af. En dan op daardie 35 mm gaan jy net vir jouself 'n konstruksielyn gaan trek. So hierdie blok wat jy nou hier het, is waar jou isometriese sirkel gaan inpas en dit lyk presies soos die blok waar jy geoefen het om isometriese sirkels te teken. So nou is ons by isometriese sirkelkonstruksie. My reël is van die stompunt af na die teenoorstaande sy se middelpunt. Gaan ek vir myself 'n konstruksielyn gaan trek. Daar's die enetjie. Onthou, hierdie stomphoek het twee teenoorstaande sye, so jy moet na die ander teenoorstaande sy se middelpunt ook 'n konstruksielyn gaan intrek. Dis die een stomphoek wat ek het. Ek het nog 'n stomphoek aan die oorkant. So weer eens van die stomphoek na die teenoorstaande sy se middelpunt gaan ek vir myself 'n konstruksielyn gaan trek. En dan weer die stomphoek het twee teenoorstaande sye, so na die ander teenoorstaande sy se middelpunt gaan ek dieselfde doen. Daar's jou isometriese sirkel se konstruksie. Maar nou, baie belangrik, omdat jy nie hier 'n volle sirkel het nie, jou sirkel is hier op 'n stuk uitgesny.
wil jy eers net vir jouself hierdie isometriese sirkel in konstruksie gaan teken. So, soos wat jy normaalweg 'n isometriese sirkel gaan teken, as jou passer op die stomphoek neersit, gaan jy meet tot by die teenoorstaande sy se middelpunt. En dan gaan jy net eers vir jou daai sy liggies gaan intrek. Selfde aan die ander kant van die stomphoek na die teenoorstaande sy se middelpunt. Trek hom net eers liggies in. En dan waar jy hier by die kruising kom van die konstruksielyne, as jou passer op daai kruispunt neersit, gaan jy in dieselfde kwadrant werk as waar die kruispunt is. So ek sit hom op die kruispunt neer en ek stel hom na die sy toe waar hy gaan aansluit by my sirkel van die boog van die stomphoek. Aan die ander kant doen ek dieselfde. Okay, daar is my isometriese sirkel nou in konstruksie. Nou gaan jy sien waarvan ons gepraat het. Daar waar die sirkel aansluit met hierdie 90 grade lyn. So hier is my isometriese sirkel, daar is my 90 grade lyn en daar waar hulle mekaar kruis is die lengte van daardie 90 grade lyn. So dan kan jy nou gou-gou vir jouself daardie lengte gaan intrek. Jy kon natuurlik eers vir jouself dan nou die sirkel gaan inteken het as buitelyne en dan net daai stukkie uitgeskakel het, maar dan is daar altyd die moontlikheid dat jy gaan vergeet van die feit dat die sirkel daar weggesny is. So trek eerder vir jouself eers daai lyne in en dan weet jy buite daai lyne gaan jou sirkel inpas. So nou gaan jy net daai isometriese sirkel van jou gaan donker intrek. So jy sit jou passerpunt op dieselfde punte wat jy gebruik het toe jy hom in konstruksie geteken het neer. Daar is niks wat jy verander nie. Al wat jy nou doen is jy vat daai ligte lyne en jy gaan hulle nou net donker oortrek. Hierso sien jy weer 'n gedeelte van daai boog word weggesny. En daar is jou isometriese sirkel. As jy nou gaan kyk na hierdie vooraansig wat ons hier geteken het, gaan jy sien dat hy nou presies ooreenstem met jou vooraansig wat hulle vir jou gegee het aan die begin. Al wat ek nou moet doen, is ek moet hierdie gaan oordra na my linkeraansig toe en vir alles gaan diepte gee. So as jy nou gaan kyk na jou linkeraansig, heel eerste hieronder, het jy die voetstuk se onderste sy, so teen 30 grade. Daar is my voetstuk. So ek het nou daai lyn ingeteken. Vir 'n oomblik vergeet eers van daai verborgde detail. Die volgende lyn wat ek het, is hierdie hier tweede eenetjie van onderaf en dit is die hoek daar. Soos wat jy kan sien, gaan hy hierso 90 grade op. So dit beteken alles is nog steeds op dieselfde hoogte. So ek gaan hierdie hoek hierso dan nou ook net oordra en die lyn verleng na die ander kant toe. Soos wat ek hierso het, hierdie hoek wat hier gevorm word, hierdie lyn, gaan ek hom aan die ander kant nou ook gaan inteken. Ok, dan sien jy dat van hier af gaan my model in 'n 30 grade rigting na regs. So hierdie punt wat hier is mos dieselfde punt as wat daar is. So van daar af gaan ek 30 grade na regs. Ek weet nog nie hoe lank nie, maar hierso op my vooraansig kan ek nou sien dat hy net tot op daardie punt gaan. So weer eens net met my 30 grade driehoek
gaan ek om net gaan oordra na daardie kant toe. En dan kan jy hom nou net gaan donker intrek. Okay. Die volgende rigting waarin my model beweeg is 90 grade boontoe. En nou kan jy gaan kyk. As jy nou hierdie punt wil gaan oordra na hierdie kant toe, dan gaan jy sien dat hy deur jou sirkel gaan beweeg en jy wil dit nie hê nie. So, nou gaan jy eers weer jou sirkel aan die agterkant moet gaan oorteken. Jou sirkel gaan mos van hier af reg deur na die agterkant toe. So jy gaan hom nou eers aan die agterkant moet gaan oorteken om daardie uit te skakel wat iets deur jou sirkel gaan beweeg. So al wat jy nou gaan doen, eerstens gaan ek vir my daai isometriese blok gaan oordra na die agterkant toe. Hierdie linkerboonste punt is reeds daar, die regterboonste punt is reeds daar. Dan my onderste punt hierso. Daar so is hy daar. En dan hierdie enetjie aan die regterkant. Ok. So nou gaan jy 30 grade in die richting. Van bo af gaan jy 30 grade onder toe. En daar is jou isometriese blok nou, waarin jou isometriese sirkel gaan pas. Weereens, dis 'n sirkel, so baie belangrik, voordat jy enigstens die sirkel begin teken, onthou van jou hartlyne. Jou hartlyn kan jy nou weereens, jy het nie nodig om weer te gaan meet nie. Vinnig, maklik, gaan jy hom net gaan oordra van hier af na daar. So daar is om my hartlyn, my vertikale hartlyn gaan begin. En dan op die horisontale as gaan ek hom net weer gaan oordra. Daar is waar my horisontale hartlyn gaan begin. So hier op die vertikale as daar gaan teken ek my hartlyn daarin, en dan op die horisontale as, daai merkie wat ek vir my gemaak het van hierdie aan die voorkant af. Ok, daar is jou horisontale hartlyn. En nou gaan jy weer net dieselfde metode volg wat jy volg om 'n isometriese sirkel te teken. So, van die stomphoek na die teenoorstaande sy se middelpunt trek ek 'n konstruksielyn. Onthou, hy het twee teenoorstaande sye. So, na die ander teenoorstaande sy moet ek dieselfde doen. En dan vir die ander stomphoek doen ek weer dieselfde. So, ek het 'n stomphoek, daar is twee teenoorstaande sye daar. En daar, onthou, daai twee is aangrensende sye. So, van die stomphoek na die teenoorstaande sy se middelpunt. En dan na die ander teenoorstaande sy se middelpunt. Ok, onthou nou. Hierdie sirkel wat jy nou hier gaan teken, 1 het ook 'n gedeelte wat weggesny is, en 2 lê eintlik in die agtergrond. So weer moet jy hom eers net in konstruksie gaan teken.
Okay, daar is my achterkant van hierdie sirkel in constructie geteken. Nou, om 'n sirkel se voorpunt oor te dra na die achterpunt, toe gaan ek gebruik maak van 'n raaklyn. So jy gaan jou 30 grade driehoek vat en dan gaan jy hom opskuif totdat jy op die rand van daai voorste sirkel is. Dit is dan jou raaklyn. As ek dan nou 'n konstruksielyn gaan trek, gaan jy sien dat hy hier in die agterkant op presies dieselfde plek raak. So jy trek jou raaklyn in. Onthou, moenie jou raaklyn te kort eindig of te lank verby trek nie. Jou raaklyn moet op haar rand van die sirkel moet hy eindig. Aan die ander kant gaan doen jy dieselfde. Daar is my raaklyn daar. Nou, onthou die reël, dit wat binne in jou skets lê, is verborge detail, dit wat aan die buitekant van jou skets lê, is donker buitelyne. Hulle sê hierso vir ons, hulle soek nie verborge detail nie, so al wat ek nou moet doen, is dit wat aan die buitekant oorbly, gaan ek nou van donker inteken. En dit is nou hoekom jy nie van die begin af jou sirkel donker moes inteken nie. Passerpunt daar op die kruis. En dan gaan jy nou sien, hier waar jy aan die raaklyn raak, is precies dieselfde as waar jy aan die ander gedeelte van die sirkel gaan raak. Aan die onderkant dieselfde beginsel. Waar jy aan die ander gedeelte, aan die ander kwadrant van die sirkel raak, gaan precies dieselfde radius wees as waar hy aan die raaklyn gaan raak. Ok, nou gaan jy sien, het jy so keelvorm. En dit is hoe jy die voorkant van die sirkel oordra na die agterkant van die sirkel. Dis ook dan nou hoe jy 'n keel sal teken. Nou kan ek vir myself daai hoogte daar gaan inteken. En dan sal jy sien, sou ek nou daai punt daar wou oordra, sou hy binne in my skets gesit het en dis nie wat ek wil hê nie. OK. Maak nou 100% seker dat jy oral diepte ingesit het. So vir hierdie voetstuk het ek diepte ingesit. Vir hierdie buig hierso het ek diepte ingesit. Vir my sirkel het ek diepte ingesit. Kom ons gaan oor na die ander voetstuk toe. Hierdie voetstuk hier het nog nie diepte nie. Onthou, jy kyk binne in hierdie voetstuk in. So, jy moet sy diepte gaan insit hierso van die punt af. 30 grade na links. Hierdie hoek hier het ook nog nie diepte nie. So, dis dieselfde konsep van die punt af 30 grade na links. Hierdie hoek hierso se diepte gaan aan die binnekant sit en hulle soek nie vir borde detail nie. So nou het jy vir alles op jou skets diepte ingesit. As jy in enigiets twyfel, as jy dalk dink hierso moet diepte inkom byvoorbeeld, vat jou 30 grade. Kyk, as jy van daardie punt af gaan, gaan daai diepte aan die binnekant van jou skets sit, so dit beteken is verborge detail en jy hoef dit nie te wys nie. Verder kan jy seker maak dat oral waar daar 'n hoek vorm, daar drie lyne is wat daar by mekaar kom. So, as ek hier kyk na punt A, daar's een lyn, twee lyne en die derde een. Dis die groot reël van isometriese sketse. Daar moet altyd by enige punt drie lyne by mekaar kom. Hierso by hierdie voetstuk se hoek
daar is een lijn, daar is die ander lijn, en hierdie skynslyn is dan jou derde lijn. Hierso mag dit ook vir jou bietjie snaaks lyk. Hierso is die eerste lijn, die tweede lijn, en die derde lijn is daar enetjie wat hier in die achterkant gaan voorbij gaan. So daar is die voltooide skets van bladsy 55. Maak asseblief seker dat jy 100% verstaan hoe om hierdie goed te teken. As jy sukkel, vat die video terug, gaan kyk weer na wat ek vir jou verduidelik het. Vee eerder uit en doen dit reg as wat jy dit verkeerd doen en jy 'n verkeerde gewoonte gaan aanleer.